Wat een voorrecht is dit om weer vir julle allemaal welkom te heet en ook die wat ingeskakel is. Net een voorrecht om weer iets met julle te kan deel rondom die woord van die Here. Elkeen van ons het op die tydstadium seker moeilik opgestaan. Vanoggend was een van die oggende geweest wat ek bitter moeilik opgestaan het. COVID is weer vol in die gang. Dit is koud, daar is een klomp onzekerhede, daar is een klomp werkstruk. Nacht, jy het net nie lus om op te staan. Jy moet iewers ergens bekolf kracht vandaan kry om te kan opstaan. En ek vraag vir die Vader om asseblief vir my te wys wat ek moet doen en op hoe manier ek die dag moet aanpak. Want op my eie kan ek het beslis nie doen. En weet julle wat? Die Here praat deur sy skrif met die mens. Nou moet gehoorsaam wees en jy moet jou geestelike ore oop hou as hy met jou begin te praat. Die eerste skrif wat na my toe gekom het vanoggend kom uit 2 Kronieke 20 vers 15 waar daar staan: hierdie geveg is nie julle probleem nie. Dit is 'n saak wat God self sal uitstryk. En ek dink, wow, dankie Jesus. Ek kan ons nou maar net sit en wag en jy gaan alles vir my uitstryk en dit regmaak. Die tweede teksgedeelte wat na my toe kom, ook volgend, kom uit Exodus 14 vers 14. Wees julle maar net kalm, die Here sal in julle plek veg. En ek dink, yes, dankie Jesus, dit is so fantasties. Ek hoef niks te doen nie, ek gaan alles doen. En weet julle, toe moet ek die tekstgedeeltes gaan lees, en ek maak toe moeite en ek gaan lees 2 Kronieke 20, die hele hoofstuk, en ek gaan lees Exodus 14, die hele hoofstuk, voordat ek by my derde skrif gekry het, dat ek later ook deur iemand gekry het. 2 Kronieke 20, weet ons allemaal waar oor het gegaan het, koning Josafat, waar die Here sy aangesig gaan opsoek het, want hulle was besig om aangeval te word deur 'n klomp leers van oor die hele omgewing heen, en daar was te veel van 'n oormag gewees op hulle, en hulle is 'n groot pak slaag gevat het, en hulle het weet wat ek kan toe om te gaan nie. En hulle het hulle na die Here toe gewend, en vir die Vader gevra, hoe hulle moet maak. En een van die mense sê vir koning Josafat, dit is wat die Here op sy hart gelê het, dat hulle nie bekommerd wees nie, moenie bang wees nie, vir die groot leer terugduins nie, hierdie geveg is nie julle probleem nie, dit is 'n saak wat God self sal uitstryk. Maar, hulle moes nog steeds hulle ordes opstel, hulle moes nog steeds die volgende dag uitgetrek het, om die leer te gaan ontmoet, hierdie groot klomp mense te gaan ontmoet. Maar wat doen hulle? Hulle doen dit in afhanklikheid van die Here. En die tweede punt wat vir my uitgestaan het is, hulle het God geloof, eer en prys uit volle bors. Midde al hierdie groot bang wees, midde hierdie groot vrees. En wat gebeur? Die Vader neem die hele geveg in sy hande. Die mense beklei onder mekaar, maak mekaar self dood en Israeliet hoef nie 'n vinger te roer nie. Hulle het 'n groot vet klomp buit gekry op die einde van die dag. Exodus 14, die Israeliete gee pad uit Egypte uit. Hulle is op pad, een kant is die see en die ander kant kom die Egiptenare aan. En hulle is net so bang. Wat sien Moses? Hou op om bang te wees in vers 13, hoofstuk 14 vers 13. Hou op om bang te wees. Sta net waar julle is. Julle gaan vandag sien hoe wonderlik die Here julle gaan red. Daar die Egiptenaars wat julle vandag daar voor julle sien, sal julle in der ewigheid nooit weer sien nie. Wees julle maar net kalm, die Here sal in julle plek veg. Wat sê die Here vir Moses? Die Here vra toe vir Moses: vir wat staan julle so roep na my om te help? Sê vir die Israeliete, hulle moet begin beweeg. So daar moet aksie kom. Beweeg. En hulle beweeg na die see toe. Moses staan met sy staf op die see. See gaan oop en hulle beweeg deur. Die einde van dit ken ons alles. En die derde skrifgedeelte is die Hebreërs 12. Julle moet graag Hebreërs 12 asseblief op sy geheel gaan lees. Dit is 'n pragtige hoofstuk om te lees. Maar ek wil graag twee verse daar uit vir julle uit aanhaal. En dit staan nou die opskrif in die boodskap: wees entoesiasties oor jou Christenskap. Vers 12. Julle moet nie soos 'n klomp geestelike swakkelinge leef nie. Wees entoesiasties oor wat julle as Christene doen. Loop julle lewenspad met soveel oortuiging dat die mense wat agter julle aankom en maar 'n bietjie sukkel, hulle gesukkel sal afgooi en met soveel oortuiging, met net soveel oortuiging as julle, hulle lewenspad verder sal loop. Nou ouens,
hierdie het net van my weer daarop gewys. Ek kan nie in sak en as gaan sit nie. Ek kan nie getuig ek is 'n kind van die Here. En dan gaan sit ek in sak en as nie. Nee, die Vader sê vir my, beweeg, gaan aan. En die agterop jou losie sien, so jy sien, dit is nou omtrent amper 10:00 in die aand. En die Vader het my deur hierdie dag gedra. Ek het gedoen gekry wat ek moes doen. Dit was 'n fenominale suksesvolle dag wat werk kan betref. Ja, daar is nog nie antwoord op al die goed nie, maar ek het 'n vrede in my hart. 'N vrede wat net die Vader vir my kon gee, waar ek vanoggend onrustig was, het ek soveel rustigheid en ek moes net dit met julle deel. Dalk is dit iets wat jy nodig het op hierdie stadium, en mag dit ook vir jou tot seën wees. Kom en sluit die oë asseblief. Jesus, baie, baie dankie, dat U 'n groot en goeie en getroue God is, met al hierdie uitdagings wat ons het om ons. Beloof U sal vir ons nooit alleen laat nie. Maar U verwag ook van ons om ons vinger te roer en op te staan en die stryd aan te sê in diep afhanklikheid van U. Dankie dat U vir ons elkeen behoed en bewaar en dankie dat U vir ons die nodige krag en genade gee om aan te kan gaan. Ons loof, eer en prys U naam daarvoor om Christus en wil alleen. Amen. Mag jy 'n geseënde dag hê. Alles van die beste. Totsiens. Dear Father God, today I surrender my life to You. Thank You for sending Jesus to die on the cross for my sin and for raising Him back to life so that I can spend eternity with You. I am now Your child. You are now my Father, and Your Holy Spirit now lives in me. Today is the first day of the rest of my life. I love You. Amen.